Goedemorgen, broeders en zusters. Baie hartelijk welkom bij die bijzondere geleentheid, ook dat ons vanmorgen saam die nagmaal mag vier. Ons is dankbaar dat die Here ons ook hierin geleid en gebring het, en voor alle gasten wat ook met ons gepraat het, en wat hier is vandaag, is ook hartelijk welkom om saam met ons nagmaal te gebruik. Ek wil misschien net vragen, jullie sal nou sien, party het nou al hulle stoelen geskuif, maar draai maar net jullie stoelen en kyk na my, ons gaan met die nagmaal dit nou weer recht skuif. Want anders gaan jullie allemaal stijve nekke en dan is dit my skuld. So, draai maar net so dat jullie my kan sien, ons skuif net na die tyd dit weer. Dit word moeilik as een mens so lang moet sit en een kant toe kyk. Goed, ons wil ook alle gasten wat saam met ons op die internet en saam met ons nou luister en in die week met YouTube en al ons diaspora lidmate wat vanmorgen saam met ons die nagmaal gaan vier dwars oor die wereld, dat het ook vir hulle mag geseend wees en dat die Here hierdeur gedien mag word en dat het tot eer van sy naam mag wees. Kom ons begin en ons sing saam ons vooraflied, is lied 253, die eerste en die tweede verse. Liefdes, kom ons verklaar nou saam dat ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskapen het en wat getrouw bly tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van die Here Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Kom ons staan, dan sing ons saam Psalm 18 en daarvan sing ons die eerste en die 14e verse voordat ons geloof bely. Eindelijk kan ons makkelijker om te sit, het gaan baie moeilik wees om te staan. Skies. Thank you.
Geliefde, het is bijzonder om ons geloof te mag bely. Het is niet sommer net woorden, want het is dit wat ons werkelijk geloof in. Dit geeft ons die genade om samen met elkaar ook ons geloof te bely. Kom ons bely ons geloof en elkeen sê dit oprecht so in ons eie harte saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot in die dood deurgemaak het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar de hemel, en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die levendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige lewe. Ons gaan luister naar die instellingswoorde van die nagmaal. Ons luister in dit, die Heere gee dit vir ons in sy woord op verskeie plekke, maar besonder dan in 1 Korinthe 11 vers 23 tot 28. Dan skryf Paulus vir ons en skryf aan die Korintiërs: ek het van die Heere ontvang wat ek ook aan julle oorgelever het, dat die Heere Jezus in die nacht waarin hy verraai is brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê: neem, eet. Dit is my lichaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedachtenis. En net so ook die beker na die eten met die woorde: hierdie beker is die Nieuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedachtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op een onwaardige wijze hierdie brood eet of die beker van die Here drink, zal schuldig wees aan die lichaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood en eet en uit die beker drink. En om die nagmaal reg en troosryk te vier, is het nodig om onszelf vooraf reg te onderzoek en dit tot sy gedachtenis te gebruik. Kom ons sing nou saam lied 308 vers 1, vers 3 en vers 5. Lied 308. Lees, wanneer die Heere Jezus gevra word oor die wet van die Heere, dan haal hy die twee gedeeltes uit Deuteronomium 6 en Leviticus 19 aan, en dan probeer hulle om vast te trek, en hulle sê vir hom in Matteus 22, lees ons dit: meneer, wat is die grootste gebod in die wet? Jezus antwoord om: jy moet die Heere jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, en dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan is: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Kom ons luister nou na die
naar die gedachtenisgedeelte van die nagmaal, waarin die Heere vir ons verduidelik en sê, wat is die doel van die nagmaal? Dit kom uit die hele paar skrifgedeeltes, dit kom uit 1 Korinthe 11, 1 Korinthe 10, Hebreërs 4, Matteus 27, Matteus 15 en Johannes 19. Allemaal tekstgedeeltes wat die hele bedoeling van die nagmaal vir ons uiteensit. Die Heere leer ons dit en hy sê, doen dit tot my gedachtenis. Dis die hoofdoel van die nagmaal. Het gaan nie oor jou en my, dit gaan omdat dit wat ons doen, gaan om die Heere te herdenk. Natuurlijk het dit een ongelooflike effect op ons. Natuurlijk het dit een versterkende effect. Maar dis die groot en dis die eerste doel. Doen dit tot my gedachtenis. Om dit te doen, moet ons oprecht glo dat hy deur die Vader naar die wereld gestuur is. Hy het volwaarlik mens geword en hy is as die sondeloze lam met uit die toren van God dwars deur sy hele lewe op die aarde vir ons gedra, en hy het met volmaaktheid en volmaakte gehoorzaamheid hierdie wet, Godse wet vir ons vervul. Elkeen van hierdie wet het hy vir ons vervul. Hy het ons smaad gedra, sodat ons nooit weer tot skande sou word nie. Hy is onskuldig ter dood veroordeel, sodat ons voor die gerug van God vrygespreek kan word. Hy is aan die kruis gespyker om die skuldbrief van ons sondes daaraan vast te naal, so het hy ons vervloeking op hom geneem, en om ons met sy seën te vul. Hy het helse pijn en smart en bange God verlaatheid geleid, toe hy uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat? Geliefde, so het ons nooit meer door God verlaat so word nie. Eindelijk het hy met sy dood en bloedstorting die eeuwige genade verbond bekrachtig met die woorde, dit is volbring. En wanneer ons so aan die Heere dink, dan word die tekens van brood en wijn elke keer weer een versekering dat hy ons in, dat hy hom in ons plek oorgegee het en dat hy ons so seker met sy lichaam en bloed voed as wat ons die brood en wijn eet en drink. So wil die levende Christus deur sy gees ons van sy liefde verseker en ons tot die vaste wete bring dat ons ook tot die genade verbond behoort. En elke keer as ons nagmaal vier, dan verkondig ons sy dood totdat hy kom. En daarom laat die feest van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien naar die bruiloftsmaal van die lam. So leer die nagmaal ons om die enige kruisoffer van ons Heere Jezus Christus as die enigste grondslag van ons zaligheid en die geloof te omhels. Sy lichaam is gebreek, sy bloed is vergiet tot de volkomen verzoening van al ons sondes. En het hy vir ons die ware voedsel en drank van die eeuwige lewe geword. Maar door sy dood het hy ook vir ons die levende makende geest verwerf. Die geest, die heilige geest, wat ons verbind aan Christus in ware gemeenskap, en wat ons in al sy rijkdomme laat deel. Hierdieselfde geest bind ons ook als lede van een lichaam aan mekaar, zodat ons in ware liefde samen met mekaar mag leef. En omdat ons allemaal aan een brood deel het, is ons allemaal ook een lichaam. En daarom moet ons allemaal wat samen door die geloof van Christus ingelijf is, hierdie eenheid met liefde en met woord en daad teenoor mekaar bewys. Mag die Heere God ons door sy gees daartoe help. Geliefdes, kom ons bid nou saam. Barmhartige God en Vader, ons dankie dat ons vandag die dood van u Seun hier mag gedenk. Ons dankie dat u by ons wil wees. En daarom bid ons, gee deur u gees, Heere, vandag een oprechte vertrouwe in ons hart, dat ons ons al meer aan die Seun sal oorgee. Heere, voed ons met die hemelse brood. Gee dat ons nie in ons sondes verder sal leven, maar dat ons regtig in hom verder sal leven. Verseker ons dat u ons Vader is. Verseker ons, Heere, ons is die kinders. Verseker ons, ons is die erfgename, dat ons die eeuwige lewe as erfpacht mag kry. Help ons, Heere, om onszelf te verloon. Help ons om ons heiland te bely. Help ons om te wacht met groot verwachting en verlangen na u terugkomst. Wanneer u, o Heere, ons vir ewig na u sal neem. Verhoor ons, o God en barmhartige Vader, om Jezus ontwil. Amen. Ek gaan vir ons saam lees vanmorgen. Ons is nog steeds bezig met die reeks wat handel oor die lewe uit Elisa.
En dan vanmorgen een bijzondere gedeelte wat ik denk die meeste van ons baie goed ken. En die gedeelte komt uit 2 Konings 6. 2 Konings 6 vanaf vers 8 af. 2 Konings 6 vanaf vers 8. Die koning van Aram was in een oorlog met Israël gewikkeld. Hij het elke keer sy officiere afgespreek dat hij op een zekere plek kamp zou opslaan. Die man van God het dan aan die koning van Israël die volgende boodschap gestuur. Pas op dat u nie na daardie plek toe optrek nie, want die Arameers trek soontoe op. Gevolglik het die koning van Israël boodskappe deurgestuur na die plek toe waar die man van God aan hom genoem het en hom voor gewaarsku het. Die mense daar was dan keer op keer voorbereid. Die koning van Aram het baie onrustig geword hieroor en hy het sy offisiere laat roep en vir hulle gesê, ek wil van julle weet, wie van ons dra nuus oor aan die koning van Israël? En een van die officieren het geantwoord, nie een van ons nie, uw majesteit, maar die profeet Elisa, daar in Israël, kan vir die koning van Israël self vertel, wat hy in die slaapkamer sê. En die koning van Aram het gesê, gaan vind uit waar hy is, dan stuur ek manne om hom te vang. En die koning is meegedeel, hy is in dood aan. Die koning stuur toe perde, strijdwaans en een sterk macht daarin, en hy het in die nacht gekom in die stad omsingel. Die morgen vroeg die slaaf en die man van God opgestaan, en toe hy uitgaan, sien hy een leer rondom die stad met perde en strijdwaans. Ach meneer, sê die slaaf Reza, wat gaan ons dat nou maak? En hy het geantwoord, moet nie bang wees nie, die wat by ons is, is meer as wat hulle is. En Elisa het gebid, Here, maak toch sy oë oop, dat hy kan sien. En die Here het die oë van die slaaf oopgemaak en hy het gesien. Die berge rondom Elisa was vol perde en strijdwaans van vuur. En toe die Arameers op hom afstorm, het Elisa tot die Here gebid, slaan toch die manne met die blindheid. En die Here het hulle met blindheid geslaan, net soos Elisa gevra het. En Elisa sê toe vir hulle, het is nie die rechte pad nie, en het is nie die rechte stad hierdie nie, kom achter my aan, dan lei ek julle tot die man vir wie julle soek. En hy het hulle na Samaria toe gelei, en toe hulle in Samaria kom, sê Elisa, Here, maak die mense se oë oop, dat hulle kan sien. En toe hulle hulle oë oop maak, toe die Here hulle oë oop maak, en hulle kyk, toe is hulle binnen in Samaria. Toe sê die koning van, toe die koning van Israël hulle sien, vraag vir Elisa, moet ek hulle doodmaak, meneer, moet ek hulle doodmaak? Nee, moet hulle nie doodmaak nie, was sy antwoord. Sou jy mense doodmaak wat jou met jou eie swaard en jou pijl en boog krygsgevang geneem het? Sit vir hulle eet en drink goed voor, dat hulle kan eet voordat hulle terug gaan na hulle koning toe. En die koning van Israël het vir hulle groot feestmaal gegee. En nadat hulle geëet het, het hy hulle laat gaan terug na hulle koning toe. En die bendes van die Arameers het toe nie weer in die land Israël gekom nie. Geliefdes, dis een baie, baie bekende gedeelte. En een gedeelte wat onvoorstelbaar eindelijk effect het en eindelijk vir ons by die nachtmaal een boodskap het, want ons weet dat die tekens van brood en wijn eindelijk die boodskap is van nachtmaal. Maar hierdie gedeelte wat ons gelees het, praat absoluut so duidelijk vir ons, want kom ons kyk een bietjie nuchter aan wat ons bezig is om te doen vandag hier. As een mens kyk na, met jou brein, hier sit een klomp mense, en die gaan net nou weer een klomp mense wees, hier sit jong mense wat vandag vir die eerste keer nachtmaal gaan gebruik, hulle eet brood, klein stukkie, hulle drink een slukkie wijn, hulle herdenk, hulle vier feest, hulle word versterk, dit is iets van een hoogtepunt in ons leven. Maar geliefd is vir die mens wat een persoonlijke verhouding met die Here Jesus het, maak dit sin. Vir die mens wat geen verhouding met die Here het, is dit wat ons vanoggend hier gaan doen, groot lomp snert. Is dit wat ons vanoggend hier kan gaan doen, ongeloofbaar. Dink 'n bietjie in ons logika, wat doen ons? Ons leef ons in 'n moderne tyd. Weet jy wat staan in 1 Korinte 2? Die mens wat nie die gees van God het nie, aanvaar nie die dinge van die gees van God nie. Vir hom is dit onsin. Hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel moet word. Een mens wat die gees van die Here nie in hom of haar het nie,
verstaan niks waarmee ons vanmôre besig is nie. En het gaan oor die gees, en het gaan oor sien. En dis hoekom ons tekstgedeelte so onbeskryflik besonder is, want vanmôre wat sien jy? Sien jy dit wat ek nou beskryf het? Maar geliefdes, vir die wêreld, vir mense wat die Here nie ken, selfs vir mense wat die gees van die Here nie inlê het, wat uit gewoonte nagmaal gebruik, is dit wat ons hier doen, net elkeen vat een klein stukkie brood en een slukkie wijn. Wat maak dit dat ons hier is? Wat maak dit dat jy vandag anders kyk hierna? Dat dit wat jy hier sien glad nie is, wat die mense sien nie. Die realiteit is, voor die sondeval het ons twee stille oog gehad. Voor die sondeval het ons die vermoë gehad om geestelik te sien wat die Here vir ons sê, om verder te kyk, was ons direct in contact met God. Maar na die sondeval het ons stel geestelike oë verloor. Want jy twee stelle oë. En die een is dit wat ons hier sien. Fisies, brood en wijn. Tafels, mense. As jy met geestelike oë hierna kyk, dan sien jy tekens wat vir jou herinner aan die lewe. Tekens wat jou laat uitsien na die toekoms. Sien jy nie net 'n klompie mense wat hier kom in die oggend en net nou weer? Sien jy Godse kinders wat iets beleef van die wonderlike bruilofsmaal wat ons gaan hê eendag? Maar geliefdes, dit kan jy nie sien as die gees nie in jou is. Dit kan jy nie beleef, jy kan nie nagmaal ervaar. Jy kan nie versterk word in die nagmaal, want as 'n mens nagmaal gebruik en jy hier vandaan gaan, dan is jy of sterker of jy is verder weg van die Here. En dis hoekom ons met ander oë kyk na dit wat hier gebeur. Ons het fisiese oë en as die gees in ons werk het ons geestelike oë. Meeste van ons het oë waarmee ons fisies kan sien. Oe wat later swakker word. In 'n wêreld is daar baie min mense wat die tweede stel oe het. Dit wat ons verloor het met die sondeval. En dis waaroor hierdie gedeelte gaan. Dis presies waaroor die gedeelte gaan tussen Elisa en sy slaaf. Of sy dienskneg. Dis die opsomming van die mensdom wat ons hier sien. Hierdie hele geskiedenis, wat ons vandag gelees het, is eintlik dit wat in die wêreld plaasvind. Jy kry twee soorte, jy kry mense wat God sien, wat deur hulle gees sien, en die magdom wat rondom ons, wat Psalm 91 ervaar, rondom jou ruis die engele voet met liggewieke tree. Al gaan die wandelaar tegemoet en lei hom op sy weë, al dra hom oor die ruispad. Sien dat daar baie mee is. Ons leef in 'n wêreld wat in 1975, denk ek, Voyager uitgestuur het, met al die moontlike kodes, boodskappe, dialekte, wat daar op die aarde is, elektronies, om dit uit te stuur, na as daar lewe in die ruimte is, as daar lewe buiten hierdie klein verpottig planeetjie van ons is, en dan is dat, en hulle wonder, en hulle verwag enige tyd, enig iets uit die hemel, behalwe die Here. En dan is daar mense wat geestelik sien. Dan is jy daar. Wat weet, hier's lewe hier buite. Daar's baie meer lewe buite hierdie aarde as wat hier is. Daar's 'n toekoms op 'n ander planeet, op 'n ander plek wat die Here vir ons gee. Daar's der miljoene engele. Ja, hier's ook gevalle engele op hierdie aarde, ons weet dit. Maar hulle is nie in die ruimte. En die Here kom en hy sê, jy kan op twee maniere kyk. Jy kan kyk soos Elisa. Of jy kan net sien wat nou voor jou is. En dis wat sy slaaf gesien het, totdat Elisa vir die Here gevra het, maak sy oë oop, totdat die Here van bo af om die insig gee. Geliefdes, as die gees van God nie in jou is, en jy vandag 'n soetslukkie wyn drink, en jy 'n stukkie brood eet, en jy gaan nie versadig wees, want niemand word versadig daarvan. Maar as jy verder kyk, dan sien jy baie meer. Dan is 'n erediens en 'n diens van nagmaal nie 'n ontmoeting van 'n klompie mense wat so verskillend is, dat mense dit nie kan verstaan nie.
Maar dan is nagmaal voor ons een ontmoeting met die levende God, die een wat die hemel en aarde vasthoud, die een wat sy seun gestuur het, die onbeskryflike gebeure wat ons vandag herdenk, dis nagmaal. Dan sien ons dit so, dis die besondere hiervan. En dan, as Elia dan vir die Here vra, dan gee hy vir die jong man oë om te sien. En daarom het ons 'n week van voorbereiding gehad om ons geestelike oog van die Here ook te vra om te sien. 'N mens kan ook sê, maar wie het ek dan? Hierdie slaaf het Elisa gehad. Liefdes, ons het baie meer as Elisa. Ons het die Here Jesus Christus, wat dit doen wat Elisa doen, onophoudelik en volmaak. Dis die Here Jesus wat jou naam voor die Here noem. Dis die Here Jesus wat vra en sy gees gee, sodat jy kan sien. Elisa het nie vir die engele gevra om vir die man te laat sien. Elisa het nie vir die engele gevra om die Arameërs blind te maak nie. Elisa het die Here gevra. En ons het hierdie oop pad om vandag, en ons mag die Here smeek om sy gees elke dag van ons lewe. Iemand bid dat jy sal sien. En dis nie 'n mens, dis die Here Jesus. Iemand bid dat jy verby dit kan sien wat rondom jou op hierdie aarde gebeur. Want dis wat die Here doen met nagmaal. As het ware vat hy jou so 'n bietjie uit die lewe en hy sê stop, sta net stil vir 'n oomblik. En hou op kyk na alles wat jy op die nuus sien. Hou op kyk na alles wat jy sien as jy jou beursie kyk. Hou op kyk om te kyk na jou gesondheid as jy by die dokter is. Net 'n oomblik, staan stil. Kyk na die hoogtes. Kyk soos Elia se slaaf. En dan sien jy dat hier se engele skare om jou, maar bo alles, dat die seun van God daar is. Hy is meer as enigiets anders op hierdie aarde. Liefdes, ons is geneig om die Arameërs te sien. Ons is geneig om die Arameërs om ons te sien. Die Here sê, moenie bly by die tekens van brood en wyn, kyk en sien my. En dan vra hy, wat sien jy vanoggend? Kom ons draai dit om en sê iets anders. Wie sien jy vanoggend? Wie is dit wat in jou lewe hierdie effek het? Wie maak dat jy verby hierdie dinge kyk? Wie maak dat jy 'n lewe het? Ons kan baie keer probeer en stilstaan en baie lees oor die engele en sien en hoop daar kom 'n engel op ons pad. Geliefdes, jy kry baie meer as 'n engel op jou pad. Jy kry die Heilige Gees op jou pad. Maar nie alleen dit wat hier gebeur het, hier vind iets van 'n magsverskuiwing plaas. Hier's 'n massa mense met waans en alles om een ou mannetjie te kom vang. Ongewapend. En die oomblik as die Here God in hom werk, dan draai dit om. Dan is dit Elisa wat in beheer is van 'n massa. Dan is dit een wat kan sien en 'n klomp wat blind is. Liefdes, dis iets profeties, want dit werk so met die Here Jesus Christus ook. Dis 'n massa wat uitroep, kruisig, kruisig hom. Dis 'n volk wat uitroep, kruisig, kruisig hom. En dan gaan hy alleen aan die kruis. En dan is hy die een wat kom en wat kom oordeel. Geliefdes, maar as hy aan daai kruis hang, hy kan sy oë ophef. Hy sien nie sy Vader nie. Hy kan kyk waar hy is. Hy is verlate. Daar's nie 'n engelemag om hom. Daar's niks op die heuwels. En dis wat die dag gebeur het, want hy het ons sonde, al wat hy gesien het, was ons sonde wat op hom gerol het en wat hy moes dra, God se toorn moes dra. Die sonde van alle mense wat ooit gebore was, wat nog sal kom tot in ewigheid, moes hy al die sondes dra. En moes hy gestraf word daarvoor. En het God hom onttrek. Sodat dit wat die nagmaalsformulier sê, die wat meer is as diegene wat jy sien, nooit van jou sal wyk nie. Sodat die engele skaar, maar God bo alles, nooit van jou sal wyk nie. Ons sien die Here Jesus wat alleen staan en wat eintlik hierdie klomp blinde mense op hierdie wêreld weer lig gee. En as ons wakker word, dan sien ons maar, daar's engele om ons. Maar nie net hierdie geskiedenis van toepassing van die mensdom nie. Want jy weet, eens kom die Here Jesus. En dan sal almal geestelike oë hê.
party sal na 'n eetmaal toe gaan, soos dit wat ons hier gelees het. En dit sal die bruilofsmaal van alle tye wees, en die nagmaal sê iets daarvan. En party sal vir ewig sien wat hulle nie gesien het hier op aarde. Dan sal alles wat hulle gedink het, ons as snert sien en doen en praat. Dan sal alles wat ons gedoen het, sal hulle na smag en sê, as ek maar, as ek toe maar geestelike oë gehad het, as ek toe maar kon sien, want een dag gaan hulle besef, hulle logika, hulle mens wees het hulle in die steek geroep. Elisa het nooit die engele aangeroep om die Arameërs blind te maak nie. Hy het God aangeroep. So roep ons God aan en vra dat hy ons geestelike oë sal gee. Al is al die engele voete om ons, roep ons God aan. En ons gaan weer sien. En ons gaan by 'n feestmaal kom. En geliefdes, die ander realiteit wil ons nie sien en sal ons nie sien. En nou kom ons die volgende weke, gaan ons in en dis Kerstyd, en dan gaan baie dinge wees en baie mense. En die Here gaan vra in die volgende 3 maande, wie gaan jy sien? Wie gaan jou lewe vol maak? Geliefdes, dis belangrik om te weet, die een wat jy sien, is die een wat jou lewe en jou denke en gedagtes beheer. Sommige sien net ander mense. Sommige sien net hulle self. Nogmaals sê, sien die Here, sien die regte mens, en besef dat hy is by jou. Hy is baie meer as wat alles is. Ek gaan weer die woorde sê, die een wat jy sien, is die een wat jou beheer. Die Here sê, hou op kyk na enige iets. Net nou, hier kom die hartsverheffing in die nagmaalsformulier. Dit sê, verhef julle harte tot Jesus Christus, ons voorspraak aan die regterhand van die hemelse Vader, en wees verseker dat die Heilige Gees julle net so seker met Jesus se liggaam en bloed versterk, as wat julle die tekens van brood en wyn tot sy gedagtenis ontvang. Die Here sê, kyk verby die wyn, kyk verby die brood, sien my. En dis die krag wat jy gaan ontvang vir die volgende tyd. Maar nie net vir 'n uurtjie hier op 'n Sondag, elke 3 maande, vir elke dag. Wie sien jy? Want wie jy sien, beheer jou lewe. En dan vier ons nagmaal met onbeskryflike dankbaarheid, met onbeskryflike en onuitspreeklike vreugde. Want soos wat hierdie knegg eens, toe die Here God sy oë oopmaak, 'n massa vurige waans kon sien, so kan ons 'n troon sien, met die koning van ons lewe daarop, wat vir ons intree. En dit gee ons krag. En as ons in die komende tyd moedeloos word, en weer vaskyk in die Arameërs wat om ons is, en ons het al vorige Sondag gesê, die Arameërs is nie net mense, maar is jou eie ou mens, dis die wêreld en dis die Satan. En dat ons ophou om te kyk, maar dat ons ons oog ophef na die Here. Dat nagmaal, nie nou stop, maar vir die volgende tyd, elke dag deel is van ons lewe. Dat ons as 'n versterkte skare, die volgende tyd ingaan. Amen. Kom ons bid saam. Here ons God, ons dankie dat ons met geestelike oë vandag kan kyk, dat ons U kan sien. Here, dat ons nie bly by hierdie tekens, maar dat ons die kruis mag sien en bo alles U wat aan die kruis gehang het, dit herdenk. En dat ons vol vreugde mag wees dat U was verlaat en ons sal nooit verlaat wees. Die wat by ons is, is baie meer as hierdie wêreld. Daarom bid en vra ons Here, gee dat ons hierdie tekens sal gebruik tot eer van U naam. Met alleen U in ons gedagtes.
In die naam van ons Heere Jesus Christus bid ons dit. Amen. Daar is nou geleentheid, ek dink broeders en susters, ons gaan, terwijl die tafel nou voorbereid word, draai gerus die stoelen, en dan sing ons ook Psalm 23 en daarvan die derde vers. Verhef uw harte tot Jezus Christus, ons voorspraak aan de rechterhand van de Hemelse Vader, en wees verzeker dat die Heilige Geest jullie net zo zeker met Jezus en lichaam en bloed versterkt, als wat jullie die tekens van brood en wijn tot zijn gedachtenis ontvang. Die brood wat ons breek is die gemeenschap met die lichaam van ons Heere Jezus Christus. Neem, eet, gedenk en glo, dat die lichaam van ons Heere Jezus Christus gebreek is tot de volkomen verzoening van al ons zondes. Die beker van dankzegging, wat ons met dankzegging sien, is die gemeenschap met die bloed van ons Heere Jezus Christus. Neem, drink allemaal daarvan, gedenk en glo dat die kostbare bloed van ons Heere Jezus Christus vergiet is tot een volkomen verzoening van al ons zondes.
Liefdes, kom ons sing nou saam Psalm 116 en daarvan die eerste en die vijfde verse. Liefdes, omdat die Here ons met die hemelse brood verkoek het, laat ons allemaal saam in dankbaarheid sy naam loof en prijs met die woorde. Loof die Here o my siel en alles wat binnen in my is, sy heilige naam. Loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie, wat al jou ongerechtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou leven verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede. Barmhartig en genadig is die Here, langmoedig en groot van goedertierenheid, want so hoog as die hemel is boor die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat om vrees. So ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat om vrees. Hy het selfs sy eie seun nie gespaar nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee. En ons alles genadiglik met hom geskenk. En daarom sal ons mond en hart die lof van die Here verkondig, van nou af tot in ewigheid. Voordat ons die dankgebed bid, sing ons saam Psalm 116 en daarmee die tiende vers, wat eintlik die inleiding is tot ons gebed. Ek sal u naam met dankerkentnis prys, te midde van die feestelike skare. Jerusalem, ek hoor om jou altare die lof geruit, wat tot Gods eer verrys. En na dan bid ons saam, dank ons die Here. Barmhartige God en Vader, ons dank en ons loof u, dat u die heerlijke beloftes van die evangelie met die nagmaal aan ons bekrachtig. Ons dank u, dat u die enige gebore seun geskenk het as een middelaar en offer vir ons sondes. Ons dank u, Vader, vir die ware geloof, waardeur u ons deel laat kry in die offer van u seun. Ons bid, laat die werking van die Heilige Geest, die verkondiging van die dood van ons Here, ons elke dag laat groei in die geloof en in die heerlijke gemeenskap met Christus, om sy naam ontwil. Amen. Geliefdes, daar is geleentheid om die liefdegawe af te dra terwille van die mense wat nie so bevoorig is nie, en daarna dan sing ons lied 190, die eerste, die tweede en die derde verse.
Geliefdes van de Here, ontvang nou die onmisbare seën van de Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u allemaal. Amen. Liefdes, afkondigings namens die kerkraad, vanmorgen se wyke wat aan dienst is, is Mosselbaai 1, 2 en 3. Dan het ons of bewys van lidmaatskap vertrek na Eden gemeente in George, is Wian en Esther Lombard, hulle was baie lang by ons, maar woon in George en hulle het daar nou besluit om daar kerk toe te gaan. Baie seën vir hulle ook, en Irina sê ook vir hulle sê, ons is ons beste wens en ons gebede vergesel hulle. Dan die word daar beplan, een appelkoosplik. Vir jy wat nie weet wat het is nie, is in Calitzdorp, is daar altyd soke appelkoosplase, wat geleentheid gee, dat ons kan gaan appelkoose pluk, en dis eindelijk een lekker uitstapie vir die gemeente. Iewers tussen 22 November en 9 December. Maar Atenas wil net weet of daar mense is wat belangstel om te gaan appelkoose pluk, so asjeblief skryf jylle naam op by die kiosk op achter in die saal. In die kompas is daar gereelde, is daar word geskryf, mense moet brood kom smeer met die oog op ons uitreike, maar dit is nie nodig nie. So, dit is ander reëlings getref. Ons hou ook as kerkraad en aan die voor as ouderlinge, broeder Johan Loots en broeder Johan Swanepoel, en as die jakens, sister Arnieke Redlinghuis en sister Helene Swanepoel. Jy word ook herinner, broeders en sisters, ek het 'n lekker lang stukkie gekry om julle te vertel, maar uit die aard van ons dienste gaan ek nou nie alles vir julle so mooi kan sê met al die mooie omskrywings en so nie. Blok 2, sorg vir ete vir mense wat verswak is in huis Laurel hier in Hartenbos, en om hierdie ete vir hulle te kan gee en hierdie kers ete het hulle besluit om pret loop, en dan die klem is op die loop, nie op die draf nie, of stap. Pret stap te hou komende saterdag om 8 uur. In die strand, die parkeerarea daar by die strand, langs die waterwurm, jy kan stap of 1 kilometer of 3 kilometer, vir allemaal kost het R20, ons kan vanaf 7 uur inskryf, jy gaan nog een koeldrankie opkry as ek nou reg is, daar stalletjies met wors, broodjies, koeldranke, roomys, en alle fondse word aangewend vir hierdie versorgingsoord se funksie. So, dit gaan besonder wees en ons gaan allemaal lekker stap. Dit kan nie baie moeilik wees nie. En as jy in 'n rolstoel is, kry jy jong mens om jou te stoot? Of as jy nie kans sien nie, kry iemand, dis 500 meter soen toe en 500 meter terug. Dis redelik, man. So ek dink dis 'n wonderlike geleentheid om hulle te ondersteun. Dan volgende Sondag het ons jaarlikse kerksangdiens die oggend. So jy word allemaal daarin herinner, die koor gaan sing en ons het die hele, die orde is 'n bietjie anders as normaal. So ons kerksangdiens is volgende Sondagoggend. Jy het ook gesien dat ons het, sister Duba van der Walt is die afgelope week geopereer, sy is Vrydag ontslaan. Baie sterkte vir haar met die herstelproses, Johan sal die vir haar sê, asseblief. En dan sit Jo Venter, is afgelope week onverwags opgeneem in die hospitaal, waarna hulle haar hart onder narkose probeer regkry, die operasie is dus ook nou uitgestel, en ons baie dankbaar, sy sê vir my, dis veronderstel om goeie nuus te wees, maar ons bid en vra dat die Here ook daar sal help, en dat het sal goed gaan. Sister Pietie de Klerk is nie die afgelope week geopereer nie. Ons verstaan, dit kom nou dinsdag. Baie sterkte vir jou daarmee. Dan, broeders en susters, ook vir alle gaste wat vandag hier was, besonder, ons is dankbaar dat julle kan wees, Prof. Cassie Venter is hier by ons.
Hy weet, ons het baie gebid vir hom die laatste tyd, vir hom en Tannie Mariana se probleme en moeite met die kanker, baie sterk ook, ons weet, het is een moeilike tyd. En ons dra julle op aan die Here. Dan, broeders en sisters, kom ons hoor net, is daar nog enige afkondigings? Behalwe nou die verjaardag. Goed, die verjaardag, dis nie baie nie. Broeder Koen van die Westhuis en van Kleinbrak verjaar, maar ek het nie vir Koen hier gesien nie, behalwe as ek nou misgekyk het, waar sit hy? Ek kan nie sien nie. Ja. Oké, okay, dankie. Dankie Richard, om Sarel is uit, ek het gesien die week toe ek daar was, hy is nie meer daar vrijdag, so, maar baie dankie, ons blij is daar. Richard het nie verjaar nie, so dit is, broer Koen is nou nie volgend hier nie, Kitty Wiese, verjaar ook vandag, Kitty is wel hier, baie geluk met jou verjaardag, baie seën een mooi jaar toegewens vir jou. Dan Jan Atkoetsee is nie hier nie, so jylle vir hom sê, hy kom by die volgende diens, ek sal hom daar geluk wens. Irmarie Roots is vir jaar die 21ste, Irmarie is nie volgend hier nie, by hierdie diens nie. G.J. Brouw is een van ons jongkinders, vir jaar ook die 23ste, hulle is ook nie by hierdie diens nie. So, Tannie Jane Badenhorst, vir jaar ook komende week, ek kom nou terug na haar. Adrie Mans, vir jaar ook die 24ste, baie geluk aan haar, sy is ook nie nou hier nie. Maar Tannie Jane, jylle word komende week en die 24ste, ek dink is vrijdag, word sy 100 jaar oud. En sy gaan by die volgende diens wees. So, maar ons wil nou al die Here dank daarvoor en ons is dankbaar dat ons saam met haar dit kan vier. En dat sy elke sondag nog in die kerk sit. So, ons is daarvoor dankbaar. Nog enige afkondigings, broeders en sisters. Ek gaan u nie uitnooi om saam met ons koffie en thee te drink nie, want dit gaan chaos veroorsaak. Maar ek wou nog sê, vir alle matrieks, Koos was nou vorige keer nie hier nie, maar baie sterkte vir julle, ek sê julle twee is nou altyd hier, baie sterkte vir in die middel van die eksamen, nog een tykie oor, maar vir die matriek eksamen, baie seën. Baie geseënde week en een geseënde tyd voor toegewens, broeders en sisters.